Goeiemôre ouers, tralies en dan besonder die matriekleerders wat vandag die spesiale saalbijeenkoms met ons deel. Terwijl ek so praat, is dit vanaf ons hoofdes al by, en ook met dit gebed. Ons iemand so Vader, sê vir u dankie vir die voorraad wat ons het, omdat ons in skool by mekaar gekom. Here, ook waar die matrieks hier so sit, waar hulle laaste saalbijeenkom by het. Dankie dat u met hulle was die afgelope 4-5 jaar in hulle skoolloopbaan, waar hulle skoolloopbaan ook met op einde sal kom. Hier ons vraag dat in een met elke sal gaan in die eindexamen, dat die laaste hekkie van hulle skoolloopbaan met lof sal oorspring, en dat dit in hand van die toekomst in die lewe, wat u vir hulle wil hê, wat u vir hulle wil gaan. Hier ons vraag dat die berichting vandag die sal verseen, en ook in een en elke van die matriekleerders, wat u vir ons wil sê. Hier ons vraag dat die bediening van die groot in die vandaag. Amen. Nou ja, ek matriek so die sal ook aangebreid. Dis 'n dag vol emosies. Emosie wat jy gedink jy gaan ervaar nie. Die graad 8 was, ek het so gekyk vir die matriek wat die boven sit en te wonder, maar wat besiel hulle? Hoekom is daar seker trane in hulle oë? Hoekom ervaar hulle seker emosies? Hulle is seker maaltjies hulle besig. Maar die tyd het verby gevlieg, jy het echt vriendskap opgevorm, jy het trots geraak vir die skool, trots geraak vir die plek waar jy is. En so die tyd verby gegaan en die connectie wat gevorm is, en dit is wat jy besef, dis dalk aan die einde van die era, dis nou wat ek staan vandag hier en wat ek staan nog moet verloor. Maar jy moet net altyd besef en onthou, dit is die einde van die hoofstuk, maar dit is nie die einde van die boek nie. Reg so, van vandag, met al die emoties wat jy mee gepaard gaan, blydskap wat jy al van ervaar en besef, ja, is eindelijk die skool is verby, die hartseer wat jy mee gepaard gaan, en onthou dit en geniet dit en neem dit in en gaan dit sal op jou lewensreis verder. Nou reg, om nie verder ons van al die verder verrichting van die saal, maar ek vraag asseblief dan vir Nadia om te begin met die afskeidboodskapies. Baie dankie. Goeie dames en heren, dit is vandaag my voorreg om juffrou Bokka en oprecht te bedank. As graad 8 is ons week steen juffrou gewaarsku. Pikkewynse woorde is nog so vars in my geheue. Hier word jy uitgejaag, klip toegejaag. Die vrou vat die nonsens nie. Hy het ook iets genoem van 'n heks en 'n wesem, maar kom ons gaan nie vandag daaroor. Daar is egter iets wat hy vergeet het. Die kwaaie vrou het 'n hart van goud, jobse geduld en 'n aansteeklike liefde vir haar vak. Boonop 'n veggees soos min. Dankie vir juffrou se volharding met ons matriekklas, veral die een. Dankie vir al die jeugdraadtrane wat juffrou moes afvee. Dankie dat juffrou dit nooit verloor het nie, al was die versoeking telke male daar. Dankie vir die eindelose preke oor taalverskynsels, opsommings en kolpunte en opsommings wat op die kantlyn geskryf moet word. Dankie dat koning Rugby nooit geseëvier het nie. Dankie dat juffrou nooit vir sessie verleid gegaan het nie, al het juffrou hoeveel keer gedreig. Dankie dat juffrou ons ten minste gegroet voor juffrou die dag met 'n bekleierery begin het. Ek is seker ek het die juniors nou al lank gepraat, maar wanneer hulle ook eendag in ons bevoorregte eindposisie is, sal hulle ook besef wat 'n voorreg dit is om my vir klas te hê. Ek groet juffrou vandag met 'n seer hart en trane wat vlak sit. Ek groet juffrou vandag as my mentor, rolmodel en ma. Mag die skooljuffrou oppas. Mag die verenigd juffrou se huisie op Paternoster se strand kry. Mag die matriekklas juffrou trots maak. Een ding is verseker, 'n opsomming van my toespraak vandag sal heel eenvoudig wees. En al wat ek eintlik wil sê, is dankie. Ek is hier so wat sê baie voor.
hierso om vandag die patroon te bedank. Vir die afgelope 5 jaar is patroon nie met my skoolmamma nie, maar ook my skalplek, rots en raadgewer. Sy het my opgehelp en afgestop as ek geval het, beide emosioneel en fisies, en altyd was haar helpende hand daar. Sy het my nie net die Afrikaanse taal, woordsoorte, sinsdele, idiome en gedigte geleer nie, maar ook van die lewe, beide die goed en die sleg daarvan. Soos die dag verduidelik en helder is, en die nag donker en onseker, maar beide mooi op hul eie manier. Sy maak altyd tyd om te luister en sit effort daarin om te help. Juffrou Tron is die tipe vrou waarvan daar stories in die Bybel geskryf is, soos Ruth, Esther en Maria. Amazing, getrou en die tipe vrou wat jy moet hou. Sy is die perfecte voorbeeld van 'n pragtige vrou, binne en buite, waarmee enige mens kan opkyk en saam wil streef om te kan wees. Baie dankie vir juffrou se hoëdienis, wat ons respek verdien het en juffrou se liefde wat ons harte gesteek het. Ons gaan juffrou baie mis. En dan daarna is daar 'n klein gediggie. Tron. Sy is 'n rooikop veervlammige vrou, 'n vriendin wat jou altyd sal behou, met 'n passie vir haar werk en liefde vir haar kerk. Sy is wys en sterk en in jou hart en lewe los sy 'n werk, maar moet haar nooit onderskat, want haar klein Judah lyfie kan jou definitief vat. En wanneer sy vir jou die saai gooi, kan jy maar weet sy wense kon jy looi. En as jy dink haar woordeskat is soms onvanpas, kan ek jou verseker jy gaan dit mis. Want haar hart van goud word nooit oud. En saam met dit is dit haar oor die persoonlikheid en pragtige soms vrolikheid wat jou hart vang. Ons gaan jou vir so verlang. Moet nooit jou persevier verloor, want dit vat talent om met matrieks te toer. Dankie vir juffrou se liefde, hulp en omgee en alles wat juffrou vir ons kon leer. 'n Regte engel van bo vir ons gestuur. Dankie dat ons juffrou kon verdien. En dan wil ek ook asseblief vir juffrou Diesel van Heerden bedank. Dat Diesel, sy is ons skoolkundige. Sy is wel nie een van ons matriekonderwysers wat fisies klas gee nie, maar sy is 'n groot deel van hoekom elkeen van ons matrieks akademies kan presteer. Want die waarheid is, as mens nie emosioneel gesond is nie, kan mens nie fisies goed presteer nie. En nie net dit nie, help sy ons matrieks elke jaar die konsessiekinders met hulle eksamens en vraestelle wat 'n groot deel van hul toekoms vorm. En haar deur is altyd oop vir hulp met vak en universiteitskeuses. Baie dankie vir juffrou se toewyding, nie net aan ons skool nie, maar aan elke liewe kind. En dat juffrou ons hartsprobleme en vrese en juffrou se sagte hande dra. Ons gaan juffrou baie mis en asseblief weet, ons waardeer alles wat juffrou vir ons doen. Vreens net 'n klein gediggie. Liesel. Sy sit, luister en help. Sy is soos 'n sonneblom in 'n bosieveld. Haar oor is sag soos sy wag vir jou af te pak. Oor jou robbe week of die probleme wat jy nie binne kan opvreem. Haar wese, haar rustige wese was definitief die beste wese, wat die skool kon neem om aan haar die pos te verleen. Haar kalmte hou jou rustig, as sy aardbol so versigtig, vir jou oop te maak en met haar te praat. Jy kan met haar praat soos 'n maat, want sy gee die beste raad. Rationaliteit, positiwiteit en opvaardigheid is haar forte. Iemand baie spesiaal aan jou word sy. Dankie aan iemand so pragt, met die mooiste lag, wat al ons pyn verwyder en ons harte weer suiwer. Dankie julle. Man, juffrou Nadia, ek wil net baie dankie sê vir al die lekker tye waar ek vir juffrou was en dat juffrou my kon leer Engels praat het. Ek is baie dankbaar vir alles wat juffrou vir ons almal gedoen het en al die effort en blaadjies en papiertjies wat juffrou vir ons gee. Ek het nou nie 'n gedig of iets vir juffrou geskryf. Maar ek wil ook maar net sê dankie.
is in my maag. Voor die woordboer, iemand wat my wiskunde voer, gevra, trek lyn AB en vind dan C. Bewys, ek trek AB. Ek konstrueer middelpunt op, verby die sterre, en vind C alleen. Op betaalgraf sit hy kruisbeen en ween, so alleen. Hierdie gedig deur Ankie Krog, dat my terugverlang en ek het 11 dae weet vir Tanya. Dankie vir se kwaai praat die lag. Verantwoord, mooi praat en soms vaspraat. Verpleisters klak en trane afgeweer met val. Dankie dat juffrou my geglo het vanaf papier. Vir al die kere wat juffrou gesê het, ons mag eers die voorbeeld afskryf en na juffrou dit gedoen het, is ek dankbaar dat juffrou later besef en gerespekteer het, elke kind anders is en verstaan. Ek sluit af met die volgende aanhaling van William Shakespeare. There's a thought in the face of a man, which taken and his blood beats on to fortune. Amid it, all the voyage of the life is bound in shadows and in miseries. On such a full sea are we now afloat, and we must take the current when it serves, or lose our ventures. Net sy van hierdie short en sweet wees. Dankie dat jy ons altyd gemaak het op die hoek en doele, en van al die lewensverhale wat gedeel was in die klas. Jy het ons baie meer geleer as ons ooit kon uit die albumdoele. Dankie dat jy my altyd raad gee en gerus stel as ek in onsekerheid lê. Jy het hierdie jaar van ons makliker gemaak, en ek wil net vir dit dankie sê. Jy se sarkastiese opmerkings en simpel grappies gaan werklik gemis word, en ek gaan definitief verskriklik baie verlang. Goeiemôre hoërskool sentraal, mede-matrieks en ouers en natuurlik juffrou Suzette Archer. 15 Januarie 2016 het ons baie gekruis. 'n Onvergeetlike somersoggend in graad 9 met Monay die Jager skuins agter en Corneille Gravett voor my as ondersteuningsnetwerk in kamer 84. Of beter wat jy as jy ontbyt doen. Daar was tye van geluk, mooi pyn, leer harder in die ontbytdoekie. Maar gelukkig het juffrou ons geleer dat die donkerste uur net 60 minute lank is. En wat jy saai, sal jy maai. Juffrou, dankie vir kwaaipraat en lag, vir aanpraat, mooi praat en voorpraat. Vir eindelose aandklasse in graad 9 se afperiodes. Dankie dat juffrou in my glo, my graad glo, en dat die vierkante op die synskyf gelyk is aan die som van die vierkante op die ander twee syde. Dankie dat ek by juffrou kon leer van kan en wil en sal. Dat aanhou belangriker is as wen, en dat Edmund se gelsreël nie mens kan onderkry 2 ure voor die toets nie. Mag daar nog baie sneeusomme oor juffrou se pad kom, skerp potlode en kersversierings vir juffrou se sogenaamde kersboom. Isaac Newton once said, "If I have been able to see further, it was only because I stood on the shoulders of giants." Juffrou was werklik 'n horison verbreer. Iemand wat nie slegs kinders uitkyk oor die vak wiskunde verander nie, maar eerder hulle uitkyk op die lewe. Die klas van 2019 bedank juffrou daarvoor. Juffrou, dankie vir 'n ongelooflike jaar en sterkte vir die jare wat mag kom. Mag daar nog vele wees. Baie dankie. Hallo tronies en personeel. Vandag wil ek die geleentheid neem om juffrou Janta dankie te sê.
Dankie vir al juffrou se moeite en omgee en dankie dat juffrou ons altyd positief hou. Dankie dat juffrou ons aangemoedig het om alles met die beste van ons vermoë te doen en hard te werk. Dankie dat juffrou elke probeer lekker gemaak het en 'n dubbelprobeer kort laat voel het. En laastens wil ek dankie sê dat juffrou ons verstaan en ons nooit laat sleg voel as ons nie die werk verstaan nie en dat juffrou nooit skaam was om ons te help nie. En juffrou, alles eintlik vir loser. Ons gaan juffrou mis. Dames en here, vandag is ek hier om meneer Jorrie te bedank. Meneer Jorrie, die eerste keer toe ons aan recht voorgestel het en ons nie eers so KWS raamwerk onttrek nie, het meeste van ons gedink dat recht nie vir ons is nie. Maar deur al die jare se ondersteuning en hulp met recht, het meneer gehelp dat ons almal uitstekende prestasies behaal. Ek kon altyd nie wag om recht te hê nie. Rechtperiode was vir my meer as net 'n vak. Dit was 'n periode waar ek lekker kon lag en terselfdertyd ernstig kon werk. Meneer het recht een van die lekkerste vakke op skool gemaak en ek is seker die res van die klas sal met my kan saamstem. Dankie vir al meneer se aanmoediging en uitstekende klasverduidelikings, want sonder meneer sou nie een van ons die punte wat ons kry kon behaal het nie. Dankie dat meneer altyd daar was vir ons, selfs op koue wintersdae wanneer meneer se hitte aan ons afgestaan het. Meneer het ons nie net rek geleer nie, maar op goeie dissipline. En al het 'n paar van ons gedurende die jaar struik 1 of struik 2 gehad, is daar gelukkig niemand uitgekom. Dankie dat meneer altyd meneer se beste met ons probeer het. En al weet ons nog steeds nie hoe om kontantvloeistate en vervaardiging behoorlik te doen nie, weet ons almal daarom nou al wat eties korrek is. Ek los meneer met die volgende woorde. 'n Ware, wonderlike onderwyser is moeilik om te vind en onmoontlik om te vergeet. Die klas van 2019, of beter bekend as meneer se witbroodjies, groet meneer, dankie. Hallo. Dit is nie my speech nie, dat jy luister van net wil kan praat. Ek het vanoggend opgestaan en toe besef dat ek het verkeerd om iets te skryf. Maar dat ek hier is nodig nie, want ek bedank vandag vir juffrou pretorius. Ek wil graag vir die klas vra wat belangriker is as BEL. Want dit is nie use protection of violence, of stay hydrated, of selfs LGS nie. En die belangrikste ding vir 'n onderwyser op hoërskool is om ons studente te inspireer. Want ek persoonlik, ek weet nie van julle nie, maar ek het 'n bietjie van 'n haat vir rek ontwikkel na graad 10. Toe ek besef het ek gaan nie 'n rekenkundige word nie, en dit is nie my ding nie. Ek wil nie sit en sommetjies stel nie. Maar my juffrou het regtig lekker vir ons gemaak. Ek dink nie net lekker nie, as op ons niks te doen het nie, ons het altyd werk gehad. Juffrou was altyd aan te help. Ons het altyd iets gehad om te doen, ons het altyd te veel gehad om te doen. Maar ek dink een van ons het ooit regtig gekla wanneer ons by juffrou gekla het. Ons het nooit nie uitgesien vir 'n rekenperiode nie. En ek wil regtig uit die diepste, donkerste strote van my hart sê, juffrou, baie dankie vir elke rekenperiode hierdie jaar. Ek wil graag afsluit met die Oranje ATKV wetgedig van hierdie jaar. Geis, gewas, gewees, die hand is vol van die Gees. Gesuig, gesoop, gesond. Kennis is in die kop. My liefde in 'n kous. Nicholas het gesous. My baie onpopulêre opinie oor juffrou Claudine Engelbrecht lig.
Ek wil vir juffrou sê baie dankie. Ek weet juffrou was nie die populairste onderwyser by die skool nie. Maar ek wil sê dat juffrou het nie daai naam verdien nie. Juffrou het regtig Engels gegee met passie en ten spyte van al die backlash wat juffrou gekry het juffrou aangehou om kwaliteit klas te gee. Ek wil vir juffrou sê dat juffrou is onderwyser by die meeste passie in juffrou se lewe kan gesit en ek wil vir juffrou sê baie dankie. Geachte mededralies en onderwysers, ek bedank vandag graag vir meneer Riel. As jy 'n goeie graad hoor, 'n uitstekende opvoeder en 'n objektiewe oorsoek, is hy jou go-to guy. Baie dankie vir meneer se geduld. Baie dankie vir meneer se geduld, notas en advies oor hoe om 'n vraestel te beantwoord. Wette was nog nooit ons sterkpunt nie, maar steeds doen almal vraag 2. Dan wil ek net baie dankie sê terwyl ek hier hoor is, vir my sussie Dene, Andrea, Mia, Kara, Christa en Wees. Sonder julle sou die jaar beslis nie dieselfde wees. Dit word baie mense vandag, joh. Okay, vandag wil ek net dankie sê vir juffrou Rousseau. Juffrou, dit was graad 10 dat ek daar in die klas het gestap. Nie geweet wat om te verwag van gebruikers af nie. En toch was dit die lekkerste vak wat ons gehad het. Meeste afperiodes, lekker in die son gebak, en lekker met ons gepraat. Maar juffrou, ek wil juffrou baie dankie sê vir al die raad, die bietjie motivering en alles wat juffrou vir ons gedoen het. Sê, dankie. She's one of the teachers who treats you the way you want to be treated. If you want to be treated with respect, she'll do that, and if not, you'll be in for a hard time. Well, most of the learners prefer the hard time, but she works her way around them, and they end up being better school children. I bet that every teacher has that one student who makes them think what they'll do to get through the day when they prepare for school. But I'm proud that I'm not one of those learners. Your first student helped me in a way that no one understands. She helped a Xhosa and English speaking girl adapt in an Afghan school. That's not an easy task to do, having to help someone adapt to a culture they're not used to. She helped me with my academics and helped make sure that I understand everything that was needed of me. All her efforts never go unnoticed. I would also like to thank the school for also supporting me in every way to make sure that I felt at home. It's always a hard job to do, working with people who have different personalities and backgrounds, but Central made it very easy for me to become one of them. It's true when they say beauty lies in the eyes of the beholder. And Central always be the school that sees the best in people and help them achieve all their goals in lives. Thank you. Good
Goeiedag meneer Anton, onderwysers, mede-matrikulante en leerders. Eerst ek wil net gelukkig aan die matrieks. Ek weet dat spiegel of, maar hier sit ons nou allemaal klaar met 3 jaar. Ek wil graag persoonlik meneer Anton bedank vir 3 jaar se musiekgeskiedenis wat ek wel nie gehad het. So namens my en die ander musiekleerders wil ek net sê dankie meneer ons die eer kan hê om vir meneer te sê opvoer in ons lewe. Meneer, ek wil vir meneer dankie sê dat meneer my geleer het om so af en toe verder as mense neus te drink, nie te groot fout is nie. Verder wil ek meneer dankie sê dat meneer my honderde vrae geantwoord het. Al was het amper nooit oor die werk wat ons behandel het en maar net 'n manier was om die uurklas op 'n week om te kry. Nog steeds die aand voor die tyd, notas vir ons te stuur, dat sodat ons dalk net kan deurkom. Het was amper min of nooit meneer se klas opgelet nie. Dankie dat meneer nooit toegelaat het om sonder 'n prys by meneer te bank nie. Al was dit nou om musiekstukke of theorie te oefen. As dit nie vir dit was nie, het ek nie vandag hier gestaan. Dankie dat meneer my hardwerk oefen en steeds in my groot al was ek nie meneer se skerpste student nie. Wat soms 3 uur gevat het om 3 maande na mekaar uit te speel. Meneer se taal het 10 keer laat oorgeneem totdat meneer tevrede was en ek kon leerkom. Ek weet dit is nie alles nie, maar dankie vir meneer se kennis wat meneer aan my oorgeneem. Ek weet dit is nie alles nie, maar dit gaan verseker 'n beduidende effek op my lewe hê vir die res van my lewe. So om jou af te sluit wil ek vir meneer dankie sê dat meneer so groot en goeie impak op my lewe gehad het. Veral meneer se ondersteuning en omgee altyd ek dit nie altyd verdien. Meneer sal altyd 'n goeie plek in my hê en ek sal altyd gebruik wat ek by meneer geleer het. Dankie. Goeiemôre aan my mede-matrikulante, pretorius, onderwysers en ouers wat vanoggend teenwoordig is. Vandag groet ek julle met 'n swaar hart. Vandag laat ek 5 jaar se geskiedenis agter. Meer spesifiek groet ek vandag vir juffrou Eletta Skuman. Nie baie van julle weet wie die juffrou is nie. Juffrou Skuman is al die musiekleerders van sentraal se skoolma. Ek weet nie of almal sal saamstem nie, aangesien baie van ons al menige kopklappe gekry het as jy werk nie reg is. Maar daar is nog baie liefde in elke klap gewees. Wanneer jy as graad 10 leerder by jou se klas instap, is jy maar verskrik deur die juffrou met die rooi hare, wat volgens jou net kwaai kan wees. Dis glad nie waar nie. Juffrou is altyd daar vir jou. As jy enige probleme het wat jy met iemand wil bespreek, hoef jy nie te huiwer om met juffrou te gaan praat nie. Juffrou, ek sê vandag vir juffrou dankie. Dankie vir al juffrou omgee, moeite en dankie vir elke kopklap. As juffrou nie so streng was vir ons werk nie, sou nie een van ons 7 matrieks musiekleerders vandag gewees het waar ons nou is nie. Dankie dat juffrou nie ophou om ons te help nie. Selfs al probeer Henry om met sy jazz-idees aan juffrou te bewys dat sy harmonisering steeds korrek is en juffrou gereeld daarmee uitdaag. Juffrou is die mees perfektionistiese onderwyser in sentraal. Ons les is altyd perfek reg. Elke hoofstuk wat ons gedoen het, word afgeteken. Elke afskorting is op sy plek. Elke liewe klein dingetjie waaraan ek nooit sou kon dink is in plek. Ek dink dit is 'n baie goeie eienskap om te hê, veral by die SMA. Want dit is nou nie asof dit vir so ander kollega altyd so georganiseerd is nie. En die musiekleerders is ook nie die mees georganiseerde kinders wat ek ken. Vandag groet ek juffrou met 'n swaar hart en ek sê weer eens, baie dankie vir al juffrou se moeite as sowel as elke kopklap. My video opeindig. Juffrou Brink, vandag staan ek vir juffrou as juffrou se mees voorbeeldige ontwerpleerder. Maar ook namens ons klas. Vir die wat nie vir juffrou Brink ken nie, sy het klas vir ongeveer 30 ontwerpleerders van graad 10 tot 12.
Juffrou, alhoewel vandag die dag is wat almal totsiens moet sê, wil ek net sê, niemand kan reg vir 'n ware inspirasie, rolmodel, onafhanklike, sterk vrou soos Juffrou Groet nie. Ons was altyd maar die odd ones out, elkeen met ons eie unieke persoonlikheid en talent, en Juffrou het altyd 'n manier gehad om ons veilig en gemaklik te laat voel. Sodra ons by Juffrou se klas ingestap het, ons was en is nie net 'n klas nie, maar 'n klein familie. Ons is alweer baie, soos Amber se speel, my juristing pieces, Felicia, ons mannequin. Ek hoop jy hou jou kop op hoogte. Ek moet sê, dit het ons sweet en bloed gevat om te deurnag die onvoorus ons dalk moes ingee. Maar deur alles was Juffrou net geduldig. Juffrou, woorde sal onvoldoende wees om uit te druk hoe uiters dankbaar ons is om geseën te word met die geleentheid om onder Juffrou se studente gereken te word. Maar die handbrink sal vir altyd in die binnekommers van ons harte gegraveer wees. Dis nie dan 'n my se graffiti, Nicholas se handewerk of Amber se ongehoorsame estetika kunswerk nie, but it was you. You are the greatest work of all. Vandag bedank ek onderwyser wat daartoe bygedra het dat ek ten minste 'n groep met een vak, meneer Boysen. Vanaf die eerste dag in graad 10 het meneer 'n gemaklike werksomgewing geskep waar ons teen ons eie tempo kan aangaan, solank ek by die werk klaarkom. Meneer doen werklik moeite met meneer se kinders en het vir ons baie gehelp, alhoewel 'n paar van ons selfstuur verkies het en nog die hele jaar aan hul tekenspoed gewerk het. Ek wil namens die brugboutspanne van die skool vir meneer dankie sê vir meneer se leiding en ondersteuning. Sonder meneer van ons regtig nie ver gekom het nie. Ek wil ook meneer dankie sê dat meneer moeite gedoen het met die kinders van meneer se klasse om hulle te leer ken, om hulle gemotiveerd te laat bly en hulle gedruk het om te presteer dat hulle presteer. Ek het elke dag uitgesien na die iglotore en nog meer as ons op 'n warm somersdag in meneer se koue klas kon kom sit en radio luister terwyl ons werk. Ek van meneer se lawe sê goed mis, soos die woord tequila, wat ons nie eintlik weet wat beteken. En hiermee trek ek die lyn, ek hoop aan. Ons wil eers sê, dat meneer nie net 'n gewone onderwyser is nie, maar iemand om na op te kyk. Ons sê dankie vir meneer, en dat ons meneer baie gaan mis. Dankie. Geachte trolleys en onderwysers, vandag wil ek spesiaal vir meneer Nico bedank. Meneer, al het die jare van hy verbygegaan, kan ons almal getuig dat die altyd kinderperiode soos 'n ewigheid gevoel het. Dankie dat meneer altyd die skool netjies en op plek probeer hou het, al was sommige kandidate maar moeilik. Ons sal meneer se praatjies oor haarkapsels en lyfbande nooit vergeet nie. Dankie dat meneer ook 'n voorbeeld van netheid gestel het en elke keer gestig het asof dit die eerste keer was. Dankie dat meneer altyd praktiese somme oor en oor op die bord verduidelik het. Al het ons nou nog nie die GIS in ons koppe nie, het meneer nooit die kop gegee nie. Dankie dat meneer altyd meer gedoen het en dankie dat meneer dit vir ons so altyd kinderklas laat voel het. Ons waardeer meneer verskoon baie, baie dankie.
spesialies. Ons het 'n dag bereik waarvoor ons 12 jaar gewag het, ons finale skooldag. Ek dink die onderwysers is meer bly as ons. Maar wees gewaarsku, ons sien mekaar op die eerste reunie. Voordat om die laaste groep van Italië tradisies te groet. Ons gaan juffrou Tertjies mis. Juffrou se grappies en amper altyd verstaan. Ook my werkgewer het juffrou se persoonlikheid. Geografie sal altyd gekoppel wees aan juffrou se glimlag. Juffrou gee altyd ekstra tyd. Verstaan die verskonings. Juffrou, die hond het my huiswerk opgeëet. Of die boeke is by die koshuis vergeet, al was dit nie die enigste vak se boeke wat by die koshuis was. Of boeke wat per ongeluk onverwags weggeraak het, of hoe sê ek ook oor nie. Intelligente onderwyser verstaan dit. Dan daai snaakse trek op juffrou se gesig, wat eintlik sê, ja boetie, moet ek dit glo. Ons weet, juffrou het baie opgeoffer vir ons, en elke een van ons waardeer dit. As ek eendag na my eindexamenpunt kyk en daarna na my bank staan, sal ek juffrou se woorde onthou. Sê jy moet hom geld in die bank, of boetie dat jy so kan sit en niks doen. Die wat agterbly, geniet dit. Die elke oomblik, die laaste jaar vlieg. Dankie. Juffrou Magda, dankie vir juffrou se glimlagte, goedhartigheid en motivering deur die jaar. Dankie vir juffrou se omgee en hulp wanneer ons dit nodig gehad het. Dankie vir juffrou se wysheid en dat ek meer van die geniet is van die lewe geleer het as net count F en Excel. Dankie dat juffrou soveel moeite gedoen het in die afgelope jaar wat verby is en dat juffrou nooit moed opgegee het nie, al het ons partykeer gevoel ons wil. En vir juffrou se geduld as ons dit onmoontlik gemaak het. Ons gaan juffrou ongelooflik baie mis en hoop ek ons maak juffrou trots in die eindeksamen. Ek bid dat die Vader juffrou met alles sal vul wat juffrou nodig het om te volhard en haar harte aan te raak soos juffrou met myne gemaak het. En ek hoop daar is iemand wat daar volgende jaar vir juffrou verbruikers prakties kapwerk spring as ek nie meer daar is nie. Meneer Anton, goeiemôre. Môre julle onderwysers en waar's meneer Keiser? Maar ek moet nou meneer Keiser bedank, maar is nou nie eens. Wat nou? Okay. Hulle trollies, die wat mede matrieks, ek dink ons is nou aan die einde van hierdie ewigheid van skool. Ek staan hier namens die IT matriekklas van 2019 om ons liewe meneer Julius Keiser te groet. Meneer, waar kom meneer is? Ek wil net sê, dankie vir die laatnagte se hulp met IT-take, stikkende rekenaars en leiding vir eksamens, al is dit net eers op my van toepassing. Meneer is die rede om soveel kinders nog IT het en ons is ons nog meneer se grootste IT-klas nog ooit. So guys, ek dink ons het 'n goeie keeperbende gemaak. Ek dink ons het meneer trots gemaak. Maar meneer gee ook meerbal by die skool. Vir die van julle wat nie weet nie, ja, ons skool het meerbal. Meneer Julius Keiser. Ja. Dankie dat meneer elke dinsdag en donderdag 14:30 met een van daai soos sommige onderwysers dit noem die sardientjie blikkie van die bussies ry. Meneer ons waardeer dit regtig baie. En dankie dat meneer so toegewyd elke dinsdag en donderdag ons na Rambus toe ry, net so ons kan meerbal
kan speel hier by Hoërskool Sentraal. So, namens die weerbalspelers ook hier by Sentraal, dankie meneer. Ons sal die Heer meneer. Hier volg net 'n paar bedankings namens ons klas, om meneer dankie te sê. Die livestream rugby games, meneer se erekon veral nie somer en winter. Ekstra tyd om IT-take in te handig, guys, ek dink ons het soos al 'n paar keer IT-take laat ingehandig, maar ja. En meneer, dankie vir die Burger King wat meneer vir ons beloof het, as ons onderskeiding kry in IT. Nou wil ek iets sê vir die jonger generasies. Graad 9 is, jy kan nie games doen en IT nie. Dis een van die twee. Glo my, dit werk nie. Nou graad 10. IT was dalk vir julle moeilik, maar onthou, ones en zeros is al wat jy nodig het. Ek bedoel, julle is graad 10, 1 en 'n 0. Ja, ek moes net daai graad 10 maak. En graad 11 wel, ja, ouan, ek weet raak iets om vir julle te sê. En slotte, namens myself en elke IT-laaitie van 2019 se matriekklas, dankie vir 'n onvergeetlike 3 jaar saam met meneer. Meneer was die coolste onderwyser waarvoor ons ooit kon vra. En ek dink regtig meneer het ons hanteer soos die spesiale sneeuvlokkies wat ons elkeen is. En ek wil net graag iets sê vir meneer Hans. Toe ek graad 8 hier aangekom het, toe het ek begin met musiek. Ek het net gedink, kom speel die musiek, daar is dit ook weer by my huis. Ek het geweet, middels C is ergens in die middel, maar ek het presies geweet waar dit is. En meneer Hans het my regtig geleer om klavier te speel. Soos nou speel ek graad 8 en dit is nogal so hoë graad vir klavier. Ek sê ek net sonder meneer Hans se leiding. Hy was die enigste een wat in my geglo het. Hy het my elke dag herinner dat ek met Vandag gaan ek 'n boodskap opdra aan 'n spesiale onderwyser. 'n Onderwyser wat in 'n paar jaar se tyd diep in my hart gekry het en iemand wat ek nooit sal kan vergeet nie. 'n Juffrou met 'n passie vir dit wat sy doen en 'n onbeskryflike liefde vir kinders. Sy is eendag in haar soort en ons almal glo sy is 'n bloedsuster van Einstein. Liewe Juffrou Laaste. Juffrou het ons van dag 1 wat ons by juffrou se klas ingestap het, net laat lag. Een oor die feit dat juffrou se teen mekaar tafel op die punt op doen, 'n sig op sy eie is. En 2, oor die subtiele manier hoe juffrou ons ingelig het, dat ons stupid en onnoosel is en niks weet en skyn aan gaan nie. Dit was 'n werklike avontuur om die laaste 3 jaar in juffrou se klas te wees. Alhoewel ons nog steeds geduldig wag vir ons eerste afperiode, sal ek elke periode in kamer 80 nooit kan vergeet. Van die periodes waar juffrou nie deur vasgehardloop het om Newton se wette aan ons te verduidelik, tot waar ons periodes spandeer het om juffrou se foon op te spoor. Ek wil graag die volgende wenke deel vir almal wat by juffrou Laaste skyn het, en dan natuurlik ook vir al haar voornemende leerders. Eerstens, jy is die Filistyn in juffrou se klas, so skrap vinnig jou nes. Moet nooit die wiel weer gaan staan en ontwerp nie. Klim net in en ry. Onthou, alles in Skynland is ou kool met 'n nuwe karamelsousie. Onthou ook, is elke man vir homself en die duiwel vir die agterste hou. Sy is Godzilla met 'n rooi pen, so wees gewaarsku. En dan laastens, maar versekerlik nie die minste nie. Aanbieding is alles. Juffrou Wilma, ek wil nie my tweede naam vir julle sê nie, Laaste. Ek wil vir juffrou dankie sê vir elke kosbare oomblik wat ons kon deel in juffrou se klas. Dankie vir elke vraag wat juffrou 1 uur die aand voor ons toets skryf geduldig beantwoord het. Juffrou is 'n eystervrou, 'n kosbare juffrou. Sentraal en elke graadie is bevoorreg om juffrou in hulle lewens te hê. Mag juffrou nog skool gee tot op juffrou se sterfbed,
want juffrou is onvervangbaar. Juffrou maak 'n jong Suid-Afrika groot, vol chopper pilots. Ek sal die leer met trots en weet dat ek juffrou nooit sal vergeet nie. Ek sluit af met die volgende en verskoon asseblief as net juffrou nie gaan verstaan. Dit is tog juffrou se gunsteling sêgoed. Sy is 'n anker en die kaptein van die skip. Seil saam met haar en moenie jou eie skip probeer seil nie. Op haar kan jy staat maak so suurstof, want sy is die rots van Gibraltar. Rarig. Die bekende juffrou Rogers uitdrukking, wanneer jy iets simpel gesê het of gedoen het, of dalk te hard het jou titiebottel uitgesuig het. Vandag vra ek ook, rarig. Het hierdie dag werklik aangebreek. Die dag waar ons almal gestryd en gesê, nee, ons gaan nie huil nie. Wel, totdat die eerste traan val. Wie is juffrou Rogers? Tot die kwaai skyn dat juffrou met die grootste klas en soms die minste kinders. Tot die kwaai juffrou wat jy dadelik op jou plek sal sit, wanneer jou hare te lang is of jy verkeerde oorbelle in het. Ook die juffrou wat die moeilikheid van nat agter die ore gaan lees nie, of so het ons vinnig geleer. Sy is ook die juffrou, die sy koppieweker nooit sal lees staan nie. Maar ek het daarin voorreg gehad om binne 4 jaar 'n ander kant van die Rogers te kon herken. 'n Kant wat net omgee, liefde, vertroue en opregtheid weerspieël. Ja, juffrou Rogers het haar en van goud nogal. Ek wil vir juffrou dankie sê vir 4 jaar se uithou en tande kners met ons. Dankie vir daai paar afperiodes waar ons vinnig ons Engels huis kon inhaal. Dankie dat juffrou dag na dag na ons verklaring stories geluister het. En baie dankie dat aanklas nooit reg langer as 1 uur en 'n half was nie. Ek het 'n paar kinders gevra wat jy vir klas het om jou vinnig in 1 woord te beskryf. Die resultate was as volg: angs, scary, kwaai, sarkasties, blikhard, mysterieus, crazy, snaaks, opreg en welgesproke. Welgesproke is 'n perfekte beskrywing van juffrou Rogers, want sy weet altyd wat om vir te sê. En dis hoekom dit meestal oorlog was as jy dink jy kan nog so 'n paar prentjies by jou vraestel bykry. Ek het by juffrou geleer wat dit beteken om ontbreekbaar te wees en 'n fighting spirit te hê wat skrik vir niks. Juffrou het my ook gewys wat dit beteken om regtig jouself te wees en dit op elke manier te embrace. Ons name staan dalk teen juffrou se plafon in juffrou se klaskamer, maar dit mag my tyd verweer en onduidelik raak. Ek hoop ons name is in juffrou se hart gegraveer en dat juffrou ons elkeen vir ons geite sal onthou. Ons is baie dankbaar en lief juffrou, gaan juffrou baie mis. Dankie. Meneer Koetsen. Dit was my voorrecht geweest om 4 keer in die jare met meneer se die klas te kon lees, omdat jy dit vir my leiders moes gaan. Ek het hom nog steeds gekry. Meneer kon soms 'n kwaai oor opwees in die klas, wat niemand ooit ernstig kon opvat nie, veral nie ek nie, maar wanneer daar gelag word, word daar werklik gelag. Meneer het daar wat lank was korter gemaak en was altyd lekker om oor alles behalwe met menslike en natuurlike evolusie te kon praat. Dankie dat meneer nooit ernstig was en altyd 'n grap of 7 kon maak. Meneer was 'n briljante voorbeeld van wie ek eendag wil wees. Ernstig aan my nodig, maar ook jy altyd. Die liefde by meneer was nie vir my klif nie, maar elke dag 'n ander ervaring. Meneer is van daai mense wat altyd agter staan loop en verseker niemand raak verlore nie. Ek wil vir meneer dankie sê dat meneer die atmosfeer altyd na positief verander het en mense aanvaar soos wat hulle is. Meneer het nog nooit mense geoordeel, maar altyd geondersteun. Dankie dat ek na meneer toe kon kom met enige probleem en te weet meneer sal my help om my die moeilikheid te kom. Baie dankie dat meneer vir 2 jaar soveel geduld met my gehad het, want ek is een van die maklikste leerders. Daar was 'n bond tussen my en meneer wat niemand sal verstaan nie. Meneer het nooit neergekyk op my as ek swakpunte gekry het nie, maar altyd vir my gesê, wees meer in my klas en werk aan jou evolusie en plak op mondpakkie. Jy is 70% dat ek weet jy kan. Dit was dus 'n dingie wat ek al geken het. Dankie vir alles meneer, ek gaan meneer verskriklik baie mis. Dus mag dinge net goed gaan met meneer in 2020 as ook die res van meneer se lewe. Dankie. Ek was Sarai.
Dit voel vanoggend asof ek nie woorde het om my dankbaarheid vir te kan beskryf nie. Want waar begin ek? Wat sê ek? Hoe beskryf ek moontlik hoeveel die wat my in die afgelope paar jaar beteken het? Hoe sê ek dankie vir iets wat my soveel beteken het? So hier waar ek vanoggend staan, is my woorde min en is die klop op my bors groot. Namens ons matriekklas wil ek graag vir juffrou dankie sê. Dankie vir juffrou se moeite en vasbyt. Dankie dat jy my nooit opgegee het nie, al was ons soms so klein bietjie uitdagend. Dankie dat jy elke laat aand ander klas gegee het tot die einde, al is ek doodseker juffrou het gesien ons fokus nie meer nie. Dankie dat juffrou ons help bou het, van graad af aan ons karakter. Dankie dat jy vir omgegee het en ons gemotiveer het. Dankie vir elke preek, waarvan ons nie altyd waarde besef nie. Dankie vir basies alles. Ek waardeer juffrou opreg en ons sal alles wat juffrou ons geleer het, altyd saam met ons dra. Ek wil graag persoonlik vir juffrou dankie sê, dat juffrou altyd daar was vir my en my gehelp het om my trane te sluk, my kop hoog te hou, as dinge 'n bietjie rot geraak het. Ek wil dankie sê, juffrou, ek kan nie beskryf vir alles wat ek vir wil dankie sê, en daar's regtig nie woorde nie. Ek dink ons almal sal die bydra wat juffrou in ons lewens, vir alles wat juffrou bydra, ons sal dit altyd saamdra. En ons groet juffrou vandag met 'n swaar hart, en ons hoop om juffrou se harde werk en insette met talle bietjie onderskeidings te beloon. Dankie. Goeiemôre pretorius, ouers, personeel en publieks. Baie dankie vir die geleentheid om die akademiese personeel te kan bedank. Hier is vandag 'n paar spesiale persone wat ek graag wil verwelkom en bedank. Baie welkom aan die geagte onderwysers. Dankie vir al die hulp, ondersteuning en omgee die afgelope 4 jaar. Sonder u sou ons nie vandag voor kon staan nie. Ek hoop graag die volgende gedig van elkeen van u op. Why God made teachers, deur Kevin William Huff. When God created teachers, He gave us special friends to help us understand His world and truly comprehend the beauty and the wonder of everything we see and become a better person with each discovery. When God created teachers, He gave us special guides to show us ways in which to grow, so we can all decide how to live and how to do what's right instead of wrong, to lead us so that we can lead, and to learn how to be strong. While God created teachers in His wisdom and His grace, was to help us learn to make our world a better, wiser place. Thank you. Ek het vandag die voorreg om vir die volgende mense dankie te sê. Mevrou Anne-Marie Strydom, sy is die vriendelike tannie wat jy sien as jy by die kantoor instaan. Sy het my so beïndruk, ek het besluit om by sentraal te bly. Dan wil ek dankie sê vir mevrou Mariaat Amelman, mevrou Mensen Poslo, mevrou Ursula Pretorius. Ons as leerders het nie baie met te doen met die dames wat die administrasie en die finansies van ons skool hanteer nie. Maar ek moet sê, die voorsitter van die beheerraad het gisterand gesê, sentraal se finansies loop klop disselboom. Ek wil graag vir julle 3 dames sê, baie dankie vir al die harde werk wat julle agter die skerms insit. Mevrou Liesel Oosthuizen moet haar op haar tande hê. Of ons nou werklik siek was, of sommer net bietjie siek gespeel het, sy is altyd vriendelik en geduldig. Ai, ek dink ek gaan haar die meeste mis. Oom Dirk en die werkers op die perseel. Hierdie skoolterrein van ons lyk altyd pragtig en dit is altyd iets om op trots te wees. Baie dankie vir julle harde werk. Julle mag ons trots op sentraal. Kolossense 3 vers 18 sê, wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Ek kan nie help om te dink, dis hoe julle werk doen nie. Laastens, maar nie die minste nie, wil ek graag baie dankie sê aan al die dogs. Boys, dit was 'n lekker tyd.
skoolpersoneel vir al hulle insette en opofferings gedurende die jaar dank. Ons het 'n groot waardering vir julle en sal vir ewig julle impak op ons lewens koester. Sport is 'n groot deel van sentraal en solank as wat julle daarbey betrokke is, kan die toekoms net blink wees. Dankie. Môre almal. Dit is my voorreg om ons tweede uiteenkomste te bedank vanoggend. Aan meneer Laaste. Baie dankie vir al meneer se jarelange toewyding en liefde vir ons tralies. Meneer is 'n ware voorbeeld van tralies trots. Aan meneer Neete. Baie dankie vir al meneer se bereidwilligheid om ons altyd te help. Dankie dat meneer altyd bereid is om 'n ekstra myl te loop om seker te maak dat ons as suksesvolle jong mense by sentraal uitstap. Dankie. Goeiemôre personeel, leerders en ons eregaste, die matrieks. Ek wil baie graag meneer Dorendal bedank dat hy my toegelaat het om vir 5 jaar op sy kottis te bly. Al die veiligheidsmaatreëls wat gelei het tot strafstudie was dit vir ons baie erg vir ons. Maar ek besef met 'n groep soos ons is dit dalk nog te min. Ek wil baie dankie sê dat meneer se kantoor deur altyd vir my opgestaan het in moeilike en onsekere tye. Meneer se stem in die gang en al ligte uit wat die hele seenskamp tot ruste kan bring, sal ek regtig volgende jaar mis. Ek gaan verseker mis om vir meneer en juffrou Denise met julle te sien. Ek waardeer die goeie invloed wat meneer op my lewe gehad het. Ontsettend baie dankie. Dit is so moeilik om totsiens te sê vir mense wat so diep in jou hart ingekruip het. Jy neem so maklik aan dat hulle elke dag sal deel wees van jou daaglikse bestaan. Op 'n dag verander alles en die toekoms lyk skielik onseker. Deur die jare het Hoërskool Sentraal ons gehelp en geskaap om vriende te maak wat nie vervang kan word nie. Ja, die lewe gebeur. 'n Mens sien nuwe plekke, ontmoet nuwe mense en maak nuwe vriende. Maar sommige vriende bly net onvervangbaar. Walter Winchell het 'n bekende gesegde oor vriendskap wat sê: "A real friend is one who walks in when the rest of the world walks out." In die lewe maak dit nie saak wie jou gebreek het, wie jou seer gemaak het, wie jou teleurgestel en wie jou hartseer gemaak het nie. Wat wel saak maak, is wie jou opgetel het as jy geval het, wie jou weer laat lag, wie jou help en wie vir jou omgee. Ek kan die eerste dag van graad 8 soos gister onthou. Maar wat vir my onvermydelik uitgestaan het, is die onsekerheid en onrus in my hart wat ek gehad het. Dit was boonop als verniet. Die mense wat my rol in my hoërskoolloopbaan gehad het, ek waardeer julle meer as julle ooit sal verstaan. Want elkeen wat agterbly, baie sterk op die pad vorentoe. Dit sal dikwels onmoontlik voel na matriek toe. Maar hou net moed, want dit gaan nog vinnig verby. Ek hoop van harte dat julle ook eendag met dieselfde passie en trots waarmee ek vanoggend hier die saal gaan verlaat, die saal sal verlaat. Baie sterk aan die matrieks met die nuwe uitdagings wat voorlê en ons onsekerheid wat julle gaan betref. Ek glo julle sal 'n sukses van julle self maak. Ek wil graag aan die 2020 leerraad sê dat julle die tyd as leerraad moet koester, want glo my, dit gaan baie vinnig verby. Baie sterk vir julle daar. Pieter, Maronay, baie sterk vir julle. Dit is nie elke dag maklik nie. Maar gebruik die ondersteuning van die leerraad, die werkers is op saam. Julle sal as 'n sterk groep aan die kant uitstap. Baie dankie ook aan die onderwysers wat harde werk ingesit het om ons vandag as 'n groep op die verhoor te kry. Ons waardeer julle ontsettend baie. Sonder julle sou dit verseker nie moontlik gewees het nie. Meneer Anton, ek wil graag dankie sê dat meneer altyd positiewe wyse waarop meneer take aangepak het. Dit het my geïnspireer op moeilike dae dat ek ook vir die moeilike dae kan wees. Baie dankie vir die voorbeeld wat meneer stel. Die trots waarmee meneer die skoolwapen dra, is iets waarna elke leerder kan streef.
Met hierdie boodskap wil ek basies net sê, baie dankie vir al die goeie herinnering. Ek sal julle altyd onthou. Dankie. Ek gaan nou net wou as Daardie het ons geleer om mekaar te help, vir mekaar om te gee en mekaar vir mekaar te werk en weer op te tel wanneer ons geval het. 'n Eienskap van ons skatbare waarde. My wens aan elke Daardie wat sy pad op weg matriek toe, is dat hulle die waarde van sulke vriendskap sal besef en dit waardeer. Aan elke matriekleerder, my wens vir julle is dat julle sal aanvaar wat gebeur, sodat gaan van die verlede en hoop sal hê vir dit wat nog gaan gebeur. Gaan wees die verskil in die wêreld wat jy wil sien. Dankie. Baie dankie Matrix vir die mooi boodskappe aan die personeel. Soos ek kan sien, elkeen het 'n storie om te vertel, elkeen het 'n impak op jou lewens gemaak. Gebruik daai lewenslesse om 'n suksesvol lewens te maak. Ons weet elkeen van julle gaan 'n suksesvolle toekoms hê. Graag sluit weer Anton Jansen by die skool gaan bring. Dankie. Soos altyd moet jy die bron nie aan kry. Die ouens wat nou die by elke jaar die witty sê vir die uitkom die matriek sê. So ek wil nou graag hulle een op die einde gee, hulle moet luister, hulle moet nie mis nie. Ek wil net een keer sê, ek hoop almal gaan verstaan. Ek wil wees nie bietjie slim ouens in die skool, ek wil net op julle gee daai ene. Voor ons mens wees, vra sentraal eintlik vandag net so een vraag. En ek die lewe nie is sentraal die skool nie, die lewe vra vir jou vraag. Wat is jou bydrae tot hierdie skool, hierdie skool verbonde was? Toen jy jaar was, of 5 jaar was, had jy bygedra. Jy glimlag van ander mense veroorsaak, kon ander mense ietsie vreugde vind wat jy doen, wat jy met dit deel. Was jy pessimis of was jy optimis? Die volgende vraag sou wees, wat word nou van jou in die tyd na sentraal? En die antwoord sou wees, jy moet nou self verantwoordelikheid neem vir jou lewe. Jy moet verantwoordelik wees vir die wen en die verloor van jou lewe voor. Tot op nou toe was die ouers of die onderwysers van grootmate, die ouers wat jy kon sê, hoor jy, want ek het nie meer 'n goeie onderwyser gewees nie. My ma is te streng. My boetie het al my pap op. Iewers was aan mekaar iemand wat iets van jou weggeneem het en jy nie suksesvol kon wees nie. Die feit is saak is dat jy nou van hier af die matriek elkeen vind as jy uitstap vandag. Alle verantwoordelikheid vir die eindeksamen wat voor jy nou jou swattings of jou wat jy ook al gaan doen daarna, die werk wat jy gaan doen, die vrou, die man wat jy gaan trou, waar jy in die wêreld gaan heen gaan, alles voor jy vanaf die dag die uitstap word nou jou verantwoordelikheid. En daarom gaan ek julle laat by die seënbede wat daar staan in nummer 6. Wat al wat ons vir julle nou nog kan doen, is om julle weg te stuur hier vanaf. Te sê, mag die Here geseën julle toemaak. En julle omvou en beskerm. Ek lees graag ons die seënbede. Here het Moses gesê, Moses het Aaron gesê, so moet julle sê wanneer die Israeliete seën, en dan sal weggaan van julle af. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal julle redding verskyn, en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en julle vrede gee. So die priesters my naam oor die Israeliete uitdoen, en ek sal hulle seën. Wat hierdie wonderlike voorreg deel van julle lewens is. Ek sluit met my laaste gedag wat ek gesê het. Ek hoop jongens het nou vinnig ingestel, ek wil een keer sê, daarna as die skooliesing, toe sit uitgevind is, het loop op 'n bestaan. Dankie vir die tyd wat julle gehad het. Het ook allemaal van my geweet is, en weer dan sê ek dit vandag hom ook, toe sit uitgevind is, het loop op 'n bestaan. Gaan dink nou, die symposium wat ek in die jaar bygewoon het, was die tema van die toekomstige onderwys,
as dit die thema gewees, so dink bietjie oor ek wil reg kry. Ek sit uit die punt is, ek loop op oor staan. Kom ons staan allemaal op aandag by, as ek my studie te staan.
Yeah.